wijn en zonskijn en daar er vuur verloren. Het jij laat verdwijnen. En als jij en was jij wordt toch geluk van mij. Lief van je. Okay, so ons is nog steeds by Bosvelde. Ons is saam met die legende van die original artist van Ai My Lam. Rhino Velvet in die Rhino huis. Velvet hier langs ons. Dis vir my en vir hom as twee chommies 'n moerse groot voorreg om die legende van Ai My Lam. Ek dink ek het daai liedjie al, ek moet sê, by elke braai, elke kuier, oral al gespeel en ek ken elke liewe woord. Ja. Dit sal nooit oud raak nie. En hier sit die legende hier langs ons. Kan jy dit glo? Ja. Dis crazy. Die enigste Rhino Velvet. Hoe lyk die dinge my man? Goed ouens, kan nie klaar nie. Lekker. Rus. So ek het gesien Rhino Velvet has been around. Okay? He has been around. Ek was hierso gewees toe hy saam met Jan Blom ook 'n toer gedoen het, is ek reg? Saam met Jan Blom. En ek is 'n groot aanhanger van Jan Blom. Ek moet sê, ek love 'n stukkie Jan Blom, die stem, you know? En wie dit, ja. En die vibe wat dit afkoel. Ja. Verstaan jy wat ek sê? Ja. En hier's Rhino Velvet weer eens, sê ek dit. En hier is hy saam met vandag, saam met John Boucher. En jy glo, Ja, klein ja. is die wêreld. Ja. Verstaan jy wat ek sê? Ja. So hoe gitarist, hoe dit by dit uitgekom? Ek het 'n familie vol musikante en almal Joel gitaar binne hom of speel dromme of viool of fluit of iets soos dit. So dit was 'n baie natuurlike ding vir my gewees om net 'n gitaar op te tel toe ek klein was, op my skoot begin wat sal ek dit sê, verkeerd om te speel en so dat net die beste partytrick ooit geraak in die hele wêreld. En ja, ek flous nou nog mense 18 jaar later. Net, hy het op sy knieë gelê met John Boucher se sang. Dit wys net die passion, Die passion. die quality en wat jy uit dit uitkry. Okay, So, sing of gitaar speel? Gitaar speel. Hoekom? So meer diversiteit daarin. Jy kan kreatief wees, jy kan allerlei snaakse klankies maak. As jy genoeg ek weet nie mushrooms eet. Okay, sê vir ons, Ai My Lam, kom wat uit jou pen uit? Ja. En wat was die inspirasie agter die sang? Boys, daai was so lank terug gewees. Die groot inspirasie agter Ai My Lam is definitief Anton Goosen gewees. Hulle nou vir my kind. Sy Jy sê. so ja, vir die ouens sê hoe dinge werk, hoor. Ja, dit was my eerste album gewees. Groot inspirasie agter. Dit was definitief Anton Goosen gewees. Baie Afrikaans geluister daai tyd. En regte plek, regte tyd gewees en daar gebeur ouens en ja, die inspirasie was pretty much om musiek te maak. Dit was een van die eerste songs wat ek so half geskryf het. Ek bedoel, Rhino, hy het dit gesê. Dis by elke braai. People love that song. Dis eintlik crazy om te dink hoe ver daai song al travel en nog steeds doen. Ja, ek sê dit baie dat Ai My Lam het soos 'n ding van sy eie geword. Hy't so ek dink is die jaar 18 jaar oud en Yes. nou kan dit officially drink en of jy weet legal wees. En dis nou die mense se. Ja. Ek dink ek kan enige krediet meer daarvoor vat. Soos ek sê, ek was maar net op die regte tyd, regte plek en mense het dit so mooi gedra die afgelope die jaar wat dit uit is. En ek is net te dankbaar dat die sang so baie gegroei het en ja, ek dink as 'n musikant kan jy nie vir meer vra nie, weet ek. Ja, Dit is 'n absolute eer. Ek dink as ek weet as jy pad sal toe gaan of jy gaan iets 'n artist is soos hulle opwarmingssong of hulle bring altyd. Yes. Almal ken Ai My Lam. So basically, basically ek was 4 jaar oud toe die song uitgekom het. ja. Dis crazy. Naad agter die ore. En hier naad agter die ore en hier luister ons dit nog vandag nog. En ek ken dit. Dis Verstaan jy? crazy. Dis insane. Waar kom die prentjie van die album vandaan? Die eerste album. Ja. Ons het daai tyd 'n ontwerper gebruik, baie talentvolle. Sy's actually van hier van Pretoria af as ek dit verkeerd het nie. En
sy het daai tyd dink ek ons het sy het na 'n museum toe gegaan, die kunswerk wat agterkom uit 'n museum uit en fantasties. Gillian Coetzee het dit ontwerp en sy het 'n absolute great job gedoen. Ja, is crazy. Dis ook ek sport met die duif, maar dis regtig so. Okay. Jou grootste show wat jy al gedoen het? Yo, ouens grootste show. Nou vra jy vir my. Al 'n hele paar grootes. Ons het laas jaar 'n wonderlike show gedoen saam met Spoegwolf in die in Carnival City wat 'n absolute fees was. Saam met Blom al sy revue gedoen in Grand West Arena en dan julle feeste waar daar 'n kakkers vol mense is, jy weet. En ek is net gelukkig dat hulle bly staan. Ja. So ja, dis moeilik om heeltemal te pinpoint, maar ja, sover as my luck in is en daar's baie mense, kan ek dit gewoonlik nie glo nie. En dan gaan ek my uitsit hou. Ja. Ek wil net weet, okay, ek weet musiek is 'n snaakse bedryf, maar daar's baie inspirasie wat in dit ingaan en soos talent en alles, maar soos ek vandag gesien het. Ek het nou al baie shows gekyk, feeste, ons het al by baie feeste. Ja. Maar die passion het ek nog nie regtig gesien. Ja. Ek wil net weet waar kom die passie om sulke show te doen? Hey, ek sal ek kan nie vir jou sê jy's gebore daarmee of dis geneties of enigiets soos dit, maar ek dink as jy baie lief is vir jou werk en jy los maar altyd 'n bietjie bloed op die verhoog en dis maar reël. Ek is oorspronklik van Bellville af. Jy kan nie links draai daar sonder met een van die famous ou vas te loop nie. En daar's almal redelik passionate. So jy moet maar jy weet joune bring as dit jou beurt is. En dis dieselfde hierdie kant ook. Die musikante van hier uit die hele wêreld uit amazing people en ek sal sê dis ander kunstenaars wat dit ook bring. Jy weet die ouens wys baie meer vir my deesdae. Al die young guns wat nou opkom, dis hierdie ouens speel nie, jy weet. Hulle is alles dis is jy weet jy het nog gewoond is aan die internet. Jy moet nog steeds by basically. Jy moet nog steeds jou level up, jy moet Ja, en weer eens soos jy genoem het, ek het die eer gehad om saam met Jan Blom te werk. Die ewige skeiding wat hier draai my Wat ek dink daai ou is basically een biografiese stuk passie wat rondloop en hy's 'n groot inspirasie en hy vir my ook. 'n mentor en wat ek by hom geleer het van die benadering van die eer wat dit is om voor mense te kan optree, moet jy met jou kant bring en terwyl ek nog asemhaal sal ek dit teen nooit ophou doen nie. As ek kon gitaar 'n stuk het geslaan het elke naweek het ek budget laat nou. Dit was Ja crazy. man, jy was die ouetjie wat nie sport op skool gedoen het in die musiekklas deurgebring het. Nee, ek's 'n groot sportliefhebber. Wat is sport jy gespeel? Ek het 'n bietjie rugby gejol. Hey. Maar toe begin ek rook toe ek 5 was. So ek is redelik vinnig klaar met daai, jy weet ek het besluit Die logge het ek gehou nie. om eerder van agter af die paviljoen te kyk, jy weet wat op die veld aangaan terwyl ek jy weet dinge doen. Dieselfde essence van wat daar ingaan, jy weet jy moet kreatief wees aan beide en ja, dis hoe ek groot sport, ja. Nee, verseker, ek dink ook so. Okay. Dis crazy. Ek like 'n stukkie backstory van waar jy nou is, van waar jy kom. Yes, 100%. Dis my most Dit sê inspiration. baie, dit sê baie. Okay, wat se hoërskool was jy? Ouens, ek was in Boland Landbou vir 'n paar jaar gewees. Rugbyskool? Ja, nee, toe is ek al weg. En toe gaan ek Durbanville Hoërskool toe. Net so goed, net so goed. Ja, nie van my nie. Ek het nie regtig gevlieg nie, ek was meer van 'n soos jy sê, 'n creative. Okay, die klas wat jy op skool die meeste gehad het. Almal. Weet niemand het hulle kon maar net geleer het hoe om geld te tel, jy weet dat ek pretty much almal Was jy geletsou of wiskunde hou? Nee, wiskunde het ek het gaan rook in die kakhuis, veral as jy eerlik wees. Ek love it. What a legend. Hier sit ons twee chommies saam met Reina Welnet. Wat sê nou